Hoofnuus vanaand. Inwoners van Durban kom steeds tot verhaal nadat 'n tornado die stad tref en groot skade aanrig. Privaat renoster-eienaars doen weer 'n beroep op die wettiging van die internasionale handel in renosterhoring. En miljarde gaan in die Oos-Kaap bestee word om watervoorsiening te verbeter. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. Die doodtal na oorstromings in Durban is nog nie bevestig nie en talle mense word vermis. Nooddienste sê 3 liggame van mense wat vermoedelik deur 'n rivier meegesleur is in Cato Crest gevind. Tientalle beseerdes is behandel en dramatiese reddingstonele het hulle ook afgespeel. Sommige inwoners van Inanda bestempel die sterk wind wat die gebied gistermiddag getref het as 'n tornado. Kragmaste is omgewaai, dakke afgeruk en informele wonings is vernietig. Reddingswerkers soek na 4 vermistes in Cato Crest. Volgens reddingswerkers is een van die liggame wat gevind is, die van 'n kind. Inwoners is getraumatiseer. Bongani en Tuli sê hy het gedink hy gaan sterf. Hy versamel nou materiaal om sy huis te herbou. Meer as 100 word gehuisves in die Amahoti gemeenskapsaal. Nie-regeringsorganisasies staan slagoffers by met kos en komberse. En in Pinetown is talle paaie onbegaanbaar weens die oorstromings. Minstens 1 bestuurder is uit sy voertuig gered. 'n Aantal meegesleurde voertuie is ook aangemeld. President Cyril Ramaphosa sal gou klarigheid gee of die Russiese president Vladimir Putin die BRICS-beraad in Augustus in Suid-Afrika gaan bywoon. So het Ramaphosa se woordvoerder Vincent Magwenya op 'n mediakonferensie oor die president se dagboek gesê. Die beraad word oorskadu deur die internasionale strafhof se lasbrief vir Putin se inhegtenisneming. Ramaphosa het onlangs tydens die Afrika-vredesending die tamaletjie met Putin bespreek, maar die uitslag van die gesprek is nie bekend gemaak nie. The President, in the next couple of days or so, will be concluding his round of consultations with other BRICS leaders. Thereafter, we will be in a position to advise as to when the President will make an announcement regarding the country's hosting of the BRICS summit. This is going to be a historic summit. All African heads of states have been invited. Heads of all regional multilateral bodies have also been invited. We have a historic number of countries seeking to join BRICS, which is something that BRICS member states will be considering. Therefore, it will be a very successful summit, and the President, alongside his BRICS counterpart, are all determined that nothing distracts from hosting a very successful summit. So in time, once the President has concluded his round of consultations with his BRICS counterpart, we will then advise when he will make the announcement on a number of details that relate to our hosting of the summit. Die regterlike dienskommissie sê president Ramaphosa het skorsingsbriewe aan 2 regters van die Gautengse Hooggeregshof uitgereik. Hulle is Cheviwa Mamela en Nomonde Nkebisa Tusi. Dit volg na 'n aanbeveling van die RDK hangende die uitkoms van 'n tribunaal wat moet ondersoek instel na hulle versuim om uitsprake betyds te lewer. Die skorsing van regters Maumela en Nkebisa Tusi bring die getal regters wat sover op die regterlike dienskommissie se aanbeveling geskort is op 5 te staan. Die ander is die Wes-Kaapse regter-president John Thlope, die Wes-Kaapse regter Mushtaq Parker en die Gautengse regter Nana Makubela. Van die 5 is slegs Thlope sover aan grove wangedrag skuldig bevind. Thlope het hom egter tot die appelhof gewend in 'n poging om sy werk te behou. Die RDK het 'n klag wat deur die Gautengse regter-president Danson Mlambo teen Maumela en Nkebisa Tusi ingedien is, na die tribunaal verwys. Die presidentsie het intussen ontken dat Ramaphosa voete gesleep het met die skorsing van die 2 regters. It will not be true that the president has delayed. When that announcement was made, that did not immediately translate to that documentation being provided. It was just a public announcement. There was quite a time lag between that announcement and the time
the President received all the necessary information, which includes a minute from the Department of Justice. Dit volg terwyl die regterlike gedragskomitee die week in Johannesburg vergader om 'n klag van seksuele teistering teen die Oos-Kaapse regter-president Selby Mbenenge te bespreek. Die drukgroep Judges Matter het 'n beroep op die komitee gedoen om die kwessie so gou as moontlik af te handel om die regte van die persoon wat die klag ingedien het te beskerm. Die groep sê regters se gedrag moet van so 'n aard wees dat die publiek se vertroue in die regbank nie ondermyn word nie. Die private renoster-eienaarsvereniging het opnuut gevra vir die wettiging van die internasionale handel in renosterhoring. Dit volg na die diefstal van 51 renosterhorings ter waarde van R9 miljoen wat by die kantoor van die Noordwes Park en Toerisme Fasiliteit in Mahikeng geberg was. Die vereniging is bekommerd oor die toenemende diefstal van renosterhorings en sê die opgaar van voorraad stel mense se lewens in gevaar. Ons vra om verskoning vir die klankprobleem daar. Die Departement van Water en Sanitasie sê hy gaan R6 miljard bestee om die infrastruktuur en watervoorsieningsstelsel in die Oos-Kaap te verbeter. Die aankondiging is in Tata gemaak tydens die premier se interregeringsforum. Die implementering en koördinering van dienste is by die forum bespreek. Die besluit vorm deel van pogings om watervoorsiening aan behoeftige gemeenskappe te verbeter. Die departement sê dit sal nie aan munisipaliteite alleen oorgelaat word nie. 'n Ander entiteit sal aangestel word, behalwe wanneer munisipaliteite sonder twyfel kan bewys hulle het die relevante vermoëns. The name of the game is we change and we turn the situation around, both in terms of capacity to deliver water services. It requires professionalism that. It requires a higher level of management. It requires in particular capacity to operate and to maintain infrastructure. Om dit te doen gaan miljarde rand nou bestee word aan opknappingswerk. All for water and sanitation, that includes infrastructure. Water boards are investing in infrastructure. Almost all municipalities have money set aside for infrastructure. If that has not been addressed, it's now going to be addressed in an accelerated manner. Die minister van elektrisiteit het ook die verrigtinge bygewoon. Of course, we know of the generating unit in Nelson Mandela Bay, 44 megawatts, discontinued in 2010. And in fact, the value of coming here, I also know that there's another generating unit in one of the municipalities which was discontinued in 2017. So we will be dispatching our engineers to work with them, do a condition assessment and see if we can continue to exploit those generating units so that they help us to generate additional megawatts. Die provinsiale regering verwelkom die inisiatief. Our collective challenge is to see to it that those municipalities must function and they must work. And we're going to see to it that they are working. We are happy with the reforms. This separation of water service authorities versus water service provision. Because if they collapse, they just collapse. Inwoners bly hoopvol vir 'n beter toekoms, maar net die tyd sal leer. Nog 'n groep konstabels van die Afrikaanse polisie se projek 10.000 is by 'n uitpasseringsparade by die SABC Akademie in Mthatha in die Oos-Kaap bekendgestel. Die minister van polisie Beketile sê die nuwe beamptes gaan in probleemgebiede ontplooi word om misdaad te bekamp. Altesaam 552 polisiebeamptes wat hulle opleiding by verskillende akademies voltooi het, gaan by die SABC strukture gevoeg word. Dit sluit 190 beamptes van die SABC Akademie All Saints in Bisho in en 148 wat by die Polisieakademie in Tabazimbi opgelei is. Kele sê die Gautengse operasie Okai Molau is nou 'n nasionale een.
we have shifted a little bit from reactive policing investigation. We have moved to preventative and combating the crime. If you smell around, what has been popular in Gauteng as Okai Mulao is a national issue. Die Mtata-gemeenskap het die minister se besoek as geleentheid gebruik om hulle besware te opper. Een daarvan is die onopgeloste moord op Namtla Mtwa. Mtwa is in April verlede jaar voor haar huis doodgeskiet, 'n saak wat die gemeenskap glo met geslagsgeweld verband hou. The issue of Namtla, unfortunately, is taking long, but that was taken by the national office and is still under investigation. I think we are making some inroads. The problem about it is a very high-profile kind of case. So if you act on it, you must really do the best. Inwoners van die Bietjie omgewing sê polisie sigbaarheid is 'n groot uitdaging. The issue of vehicles, yes, we are aware that we need to assist them with vehicles. The provincial commissioner is working on that. However, they do have actually on their strength extra more vehicles. They're supposed to have a certain number, they have more than that. But because of the road conditions, which takes more on vehicles. Die mees onlangse gruisame moord was 'n 70-jarige vrou wat na bewering deur haar kleinseun by Malatswai vermoor is. Gemeenskappe doen 'n beroep op meer polisie sigbaarheid, veral in landelike gebiede. En ons is nou terug met nog nuus in Afrikaans. Welkom terug. Hier is ons volledige berig van vroeër wat weens 'n tegniese probleem nie uitgesaai kon word nie. Die privaat renostervereniging, eienaarsvereniging, het opnuut gevra vir die wettiging van die internasionale handel in renosterhoring. Dit volg na die diefstal van 51 renosterhorings ter waarde van R9 miljoen wat by die kantoor van die Noordwes Park en Toerismefasiliteit in Mahikeng geberg was. Die vereniging is bekommerd oor die toenemende diefstal van renosterhorings en sê die opgaar van voorraad stel mense se lewens in gevaar. Suid-Afrika voer 'n verbeterde stryd teen renosterstropery. Met internasionale handel in renosterhoring wat steeds verbied word, word horings wat in staats- en privaat reservate verwyder is en geberg word, nou 'n teiken. Die privaat renoster eienaarsvereniging sê die verbod op die handel in renosterhoring moet dringend hersien word. Well, we as the Private Rhino Owners Association have been very unhappy for a long time now on the non-utilization of a sustainable commodity such as a rhino horn. The current situation, not only in terms of poaching, where our anti-poaching units and our security staff place their lives at risk on a daily basis, but when we start to see theft from protection areas of rhino horn, again it just confirms that there is an insatiable demand from the east for this commodity. Volgens die valke het 2 mans met klapmusse maandag in die vroeë oggendure by die perseel ingebreek en met geweld toegang verkry tot die kluis waar sleutels gebeere is. Die DA se skademinister vir omgewingsake, Dave Briand, sê die diefstal behoort 'n wekroep te wees vir alle entiteite wat renosterhorings berg. What we are very concerned about as the DA is that we might start seeing other rhino horn stockpiles being targeted. This was in a provincial reserve, but we do also have rhino horn stockpiles that are managed by sandparks, and these could put the lives of sandparks and security staff at risk because of the high value of these horns and the sophistication of the criminal gangs that are involved. Volgens Noordwes Parke is die diefstal 'n ernstige terugslag, aangesien dit op 'n tydstip kom waarin renosterstropery in die provinsie afgeneem het. Die saak teen 3 beskuldigdes en die veroordeelde moordenaar en verkragter Thabo Bester se ontsnappingssaak is in die Bloemfonteinse Landdroshof tot 3 Julie uitgestel. Altesaam 12 mense is nou reeds in hegtenis geneem in verband met Bester se ontsnapping uit die Mangaung korrektiewe sentrum in Mei verlede jaar. Tabang Meer, Joel Maketa en Moeketsi Ramodula is die jongste verdagtes wat in die Bloemfonteinse Landdroshof verskyn het in verband met Bester se ontsnapping. Hulle staan tereg op aanklag van hulpverlening tydens sy ontsnapping.
Maketa en Ramodula staan ook tereg op afsonderlike aanklagte van lijkskending en korrupsie. Al drie is werknemers van die veiligheidsmaatskappy G4S en hulle gaan saam met die ander beskuldigdes in die saak teregstaan. Bester het voorgegee dat hy dood is deur 'n brand in sy tronksel te stig, waarna hy ontsnap het. Die liggaam van Katlego Bereng is in Bester se sel gevind en sy identiteit is later deur DNA-toetse vasgestel. Die aanklaer, Selo Matloko, het aan die hof gesê dat die staat die 3 se borgtogaansoeke gaan teenstaan. Die nasionale vervolgingsgesag in die Vrystaat sê dit is nog nie moontlik om te sê wanneer die verhoor sal begin nie. For as long as there is an investigative process underway, that possibility exists that more people will be arrested because it will depend on the evidence that will be revealed by the police during their investigative process. If the investigations point at certain people, surely those people will have to be arrested and be brought before the court. 'n Bloemfonteinse regskenner sê intussen dit is kommerwekkend dat geen hoëgeplaaste amptenare nog in hegtenis geneem is nie. A cell has been bent down. We also understand that a body has been smuggled into that cell. Having said that, we are of the view that either a unit manager of the correctional facility has to be called to come and account, alternatively a center manager. Al 12 beskuldigdes in die saak verskyn weer op 8 Augustus in die hof. In die Oekraïense stad Kramatorsk is 11 mense dood en tientalle beseer in 'n Russiese missielaanval op 'n restaurant. Die oorlewendes sluit 14-jarige tweelingmeisies en nog 'n kind in. Die Oekraïense president Volodymyr Zelensky het die aanval as terreur bestempel. Zelensky sê Rusland moet verslaan word sodat hy voor 'n tribunaal gedaag kan word vir regsvervolging. In antwoord op vrae oor die aanval het die Kremlin opnuut gesê dat hy slegs militêre teikens aanval. In die Franse hoofstad Parys het woede uitgebars nadat die polisie gister 'n tiener tydens verkeersoptrede doodgeskiet het. Die 17-jarige bestuurder van 'n luukse voertuig is noodlottig gewond toe die polisie op sy voertuig geskiet het nadat hy geweier het om te stop. Betogers het oornag vullishouers en 40 motors aan die brand gesteek en gebots met polisielede. Nagenoeg 2000 polisielede is in die oproerige woonbuurte ontplooi en 31 mense is in hegtenis geneem. In die Amerikaanse staat Kalifornië het die owerheid bevestig dat die oorskot wat Saterdag gevind is, dees van die Britse akteur Julian Sands. Die 65-jarige Sands het in Januarie vermis geraak terwyl hy alleen gestap het in die Baldy Bowl natuurreservaat buite Los Angeles. 'n Soektog is na slegs 24 uur opgeskort weens die gevaar van sneeustortings in die bergagtige gebied. Sands was onder meer bekend vir sy rolle in die rolprente A Room with a View, The Killing Fields en Warlock. Hy word oorleef deur sy vrou en 3 kinders. Nou 'n kort samevatting van vandag se markte. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teenoor die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE laer. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse verlewering in Julie gewissel. Witmielies kos R3.716 per ton en waar R85 minder is. Koring se pryse R6.672 per ton wat R11 per ton meer is. Sonneblom kos R8.450 per ton, oftewel R83 meer. Die prys van soja is R7.976 wat R8 laer is. Bly ingeskakel vir die sportnuus net hierna. Met die FIFA Vroue Wêreldbeker wat in Julie begin, is Banyana se breier Desiree Ellis se fokus op die finale verfyning van die span se voorbereiding. Banyana speel in groep G wat Swede, Argentinië en Italië insluit. Die span beoog om verder as die groepfase van hulle tweede Wêreldbeker te vorder.
Hulle 2019 wêreldbeker ondervinding in Frankryk gebruik om beter voor te berei vir hierdie toernooi wat deur Australië en Nieu-Seeland aangebied word. Suid-Afrika het al 3 groepswedstryde in hulle eerste toernooi verloor. Hulle het 8 doele afgestaan en kon net 1 in die net kry. In die wedstryd het Duitsland hulle 4-0 vertrap en hulle teen China met 1 doel verloor. Banyana se enigste doel van die toernooi was in hulle finale groepwedstryd teen Spanje wat hulle 3-1 verloor het. Not conceding set pieces, not conceding early, making sure that when we win the ball, what we're going to do, because that's some of the things that we've been working on, and making sure that when we get a goal scoring opportunity that we actually put it away, because if you look back at 2019, we could have gone 2-0 up after half time and the game might have turned out differently. Maar die span het die afgelope 4 jaar mooi gegroei. Hulle neem as Afrika kampioene aan die wêreldbeker deel. I think even before being WAFCON champions, there were already expectations, and that's not going to change. Obviously, now with the title of being WAFCON, the expectations is even bigger because they expect more, and we know that, so we're working towards not trying to disappoint anyone. Nou het hulle ook spelers wat in beroepsligas oral in die wêreld speel, onder wie die niet aangestelde kaptein Junie wat in Italië speel. Playing in Italy makes it quite easier for me to share the scope with the management. I think 95% of the players in the national team of Italy play in Italy. So some of them I play with them in my team, some of them I've played against them, and some I've played with them in previous teams. So I know quite a lot about the Italian team. Die span sal ook die ervaring van die Mexico-gebaseerde voorspeler Junie staat maak wat in haar tweede agtereenvolgende toernooi uitdraf. Voor dit speel Banyana eerskomende Sondag teen Botswana op die Tsakane Stadion aan die Oosrand. We were recently told it's unfortunate that it was such a short notice in terms of that we're playing Botswana. As a team, we would like to play a stronger team, but it's a send-off match, so we will go there and do our best. Die span se finale opwarmingswedstryd is teen Costa Rica in Christchurch, Nieu-Seeland, net 8 dae voor hulle openingswêreldbekerwedstryd teen Swede. En daarmee groet die nuusspan vereers. Mag die res van die aand vir jou net mooi dinge inhou. Goeienaand, dit is ijskoud in Johannesburg. Baie welkom by ons. Vanaand sal dit nat wees feitelik oor die hele Suid-Afrika, mooi weer in die noordoostelike gedeeltes, 'n 60% kans vir reën oor die Vrystaat, dit brei uit na die Oos-Kaap en dan die Oos-Kaap, die oostelike gedeelte daarvan, baie swaar reën en ook 'n 60% kans vir reën oor die Noord-Kaap, sowel as die Wes-Kaap. Môre steeds ligte reën in die suidelike gedeeltes van Suid-Afrika. Ewige sneeuneerslae, veral in die Oos-Kaap, en dan ook 'n koue front wat die Kaap môre sal tref en dit bring 'n 60% kans vir reën. En nou kyk ons na waarskuwings. Ewige donderbuie is vanaand moontlik, dis in die Oos-Kaap, 'n gedeelte van KwaZulu-Natal, ook oor die Vrystaat, en dan sal dit ook baie swaar reën, hoë duinings, winderig langs die ooskus van Suid-Afrika. Môre steeds waarskuwings en dit is winderig oor 'n gedeelte van KwaZulu-Natal, ewige sneeuneerslae, 'n vlak 2 waarskuwing en dit is ook skadelik vir boere, sowel as paaie. Nou in die provinsies, in Gauteng, Pretoria, môre koud 16, in Vereniging oornag 2, later 17, en Carletonville ook oornag 2 grade Celsius. Nou in Limpopo, Musina 27, sowel as Bellabora 27 grade Celsius, Bella oornag 9, later 22, gedeeltelik bewolk daar. In Mpumalanga, dis 'n koue provinsie môre, Ermelo oornag 5, later 19, en die maksimum in Secunda sal 17 grade Celsius môre middag wees. Die volgende provinsie is KwaZulu-Natal, in Durban 23, het sal nat wees in Richards Bay 26 is die maksimum daar en oornag in Kokstad 4, later in 19 die maksimum. Die Oos-Kaap ook baie koud daar, reënerig veral hier langs die kuslyn en dan ook in die noorde van hierdie provinsie, Somerset Oos 15 en Willowmore oornag 6, later 14 en dit sal ook bewolk wees daar. In die Wes-Kaap gaan dit baie koud wees, in Kaapstad 15, Riversdal oornag 10, later 17
17 en dan die mees suidelike punt van Suid-Afrika, Kaap Agulhas 12 oornag, 16 sal die maksimum daar wees. En nou in die Noord-Kaap waar dit ook koel sal wees, De Aar 'n maksimum van 11, in Sutherland 2 oornag, 7 sal die maksimum daar wees. En die volgende provinsie is die Vrystaat, baie koud daar. In Bethlehem -1, in Vicksburg -2 oornag en dan in Wepener môre middag 12 is die maksimum en Noordwes die laaste provinsie en ons weervoorspelling ook 'n koue provinsie môre, Ottosdal -1, 17 is die maksimum, Bloemhof -1, 16 môre middag en Taung 18 en dis aan al van die weersentrum. Goeienag.